Proefbuis bevat 'n vloeibare koolwaterstof. Wanneer broomwater by die proefbuis gevoeg word, ontkleur die mengsel onmiddellik. Watter een van die volgende kombinasies identifiseer die verbinding en die tipe reaksie wat in die proefbuis plaasvind? Die korrekte antwoord is C. Hex 2,1 en addisie. Broomwater is 'n oranje-bruin waterige oplossing van broom wat gebruik word as 'n toets vir onversadigde koolwaterstowwe. Indien dit onmiddellik ontkleur, dui dit op die teenwoordigheid van 'n dubbelbinding. So in hierdie geval werk ons met hex 2,1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hex 2,1. So hierdie hex 2,1 gaan 'n addisiereaksie ondergaan, die dubbelbinding gaan gebreek word en beide broomatome gaan bind met die koolstofatome en gevolglik is die produk wat vorm 2,3 dibromoheksaan. Hierdie is 'n addisiereaksie en dit is 'n positiewe toets vir onversadigdheid.